Nou goed, Jane kuier vandag in Jane in Aksie hierso by Marie. Nou sy is 'n make-up artist en dan doen sy ook fotografie. So ons gaan 'n bietjie by haar in die studio vandag kuier en 'n bietjie kyk wat sy doen. En ja, julle weet mos nou al, julle moet nou nie worry oor die witie. Anusol blykbaar baie goed vir plooie. Kom ons kyk wat maak sy. Hallo. My naam is Blond. Jane Blond. 0011. Hallo Marie. Jane, hoe gaan dit? Klaar nie en self, baie welkom. Baie dankie, bly is hier so. Jy lyk pragtig. Dankie, ek het spesiaal make-up aangesit vir jou vandag. Oeh, jessie, hou net daai storie vas daar, hoor. Oeh, sorry. Sê gou vir my, ag, baie dankie dat jy so 5 minute uitgeknik het om saam met my te kuier. Baie dankie, ek waardeer dit. En jy's 'n make-up artist. Ja, ek is 'n grimeerkunstenaar al vir 22 jaar lank. En 22. 22 jaar lank. So ja, ek het by die make-up skool gestudeer en daarna het ek vir hulle grimeerlesse gedoen en toe het ek maar net van die begin af geget go en in die industrie ingespring. Maar daai jare was ons mos maar nog net 'n handvol. Ja. Vandag is daar nog redelik Ja, dis baie nou soos mense in die trouindustrie en so aan. As jy vergewe dat ek dit sê, julle weet mos aanbye, elke tweede een het dit. Ons praat maar nou net daaroor, ja. Okay, nou sê vir my, waarin spesialiseer jy? So ek spesialiseer, maar ek kan enige tipe grimering doen, maar ek spesialiseer meer in bruidsgrimering. En as jy na 'n funksie toe wil gaan of matriekafskeide, ek love matriekafskeide. Dit is lekker om met die jong velletjies te werk en die girltjies wat 'n bietjie meer wil, meer dramaties wil gaan met hulle grimering. Ja. My styl is baie natuurlik. Ek kan So, sien my make-up is baie mooi Baie gedoen. dankie. Die mense weet my styl is natuurlik. So iemand wat byvoorbeeld nie baie grimering dra nie, weet, hulle sal in goeie hande wees by my. So ek het jare terug in die filmindustrie ook gewerk, maar ek verkies om my eie ding te doen met die bruide. Dit is baie lekker. Ek geniet dit en 'n paar jaar daarna het ek met fotografie ook begin eksperimenteer en ek het 'n paar kollegas gehad wat my 'n bietjie touwys gemaak het. So ek bied dit nou as 'n pakket aan. En toe het ek haarkappers ingetrek en so nou bied ek pakkette aan soos grimering, hare en fotografie. Carla, ons praat van jou. Carla is die beste. En sê gou vir my, doen jy mobile of kom die mense na jou toe? Wel, met troues is dit mos maar mobile. So Mobile. ons gaan na die kliënt toe, ons gaan in die trouvenue toe waar ook al sy aantrek en waar ons moet foto's neem en daai tipe van ding. Maar gewoonlik met die trials, want die pakkette sluit gewoonlik trials in, dan kom hulle na my studio toe. Of na my studio toe of na Carla toe ook vir die make-up en die hare en goed. Maar ja, die besigheid, die make-up, hare, fotografie besigheid, ek orkestreer alles. So ek doen al die reëlings. Ek sê maar net vir Carla, okay, dis die kliënt, is jy reg? Dis hoe laat hulle kom vir die trial, sal dit vir jou werk? So ek doen al die besprekings, ek doen al die Die organising tye en basies. skedule en dan ja, dat alles net mooi glad verloop. So En sê gou vir my, dis mos nou matriekafskeiding en goeders Yes, wat ek is voor nou lê. moeg en nou Is jy lekker besig? Ja, ek het moet sê hierdie jaar ons het mos deur COVID gegaan vir 2 jaar. Dit was maar taaf vir almal, vir enige industrie. Ek is nou lekker besig. Ek het juis môre weer 'n matriekafskeid. En dan troues wat nou kom en dan ek dink die laaste 2 weke in September is ek baie vol met matriekafskeid. So jy's basies Baie vol dankbaar geboek of het jy dan nog 'n gaping vir iemand? Nee, ek mos maar altyd gapings, maar die ding met matriekafskeide is die skole het net sekere dae wat daar matriekafskeide is. So dis net sekere tye. So vir daai maand of maand en 'n half wat dit matriekafskeid seisoen is, is dit lekker om dan volgeboek te wees. Maar daar's altyd hier en daar nog 'n openinkie, maar ek moet sê omdat ek die make-up doen en die foto's ook doen met matriekafskeide, kan ek ook nou net soveel mense inpas. Ja. My laaste vraagie is, hoe kan hulle jou in jou hande kry? Jou kontakdetails? Goed, ek het 'n webwerf www.mariemalherbe.co.za. Maar jy spel dit maar Marie Malherbe, maar is Mariemalherbe. So ek het 'n webwerf. So al my inligting is op die webwerf. Ek het 'n Facebook bladsy ook wat Marie Malherbe Makeup Hair Photography is. En dan het ek 'n Instagram page wat Marie Malherbe onder 'n slash dingetjie makeup slash Photos is. Okay. Ek wil nou vir jou vra, my make-up vandag is bietjie too much. Lyk dit okay? Ek Nee, is baie natural, Ag, maar baie dankie. Nee, is baie Behalwe vir die natural, wit behalwe vir natuurlijk. daai goedjies wat jy Ek aan is het. bietjie in touch met my African. Jy moet maar kom vir 'n make-over, dan sal ek met die grootste liefde vir jou grimering Ag, baie dankie. Maar hoor hierso, nou is my keel bietjie droog. Anytime as jy lus vir iets, wag, hang on. Ja. Hoe laat ek die bou al oor? Oh, Die bouing is oor. Die bouing is al Lus. afgekom. Maar kom. So. Go. Cheers. Cheers, my girl. Op nog baie kliënte, nog baie Janes in aksie. Ja, lekker lekker. Op weer sommer weer. Cheers. En my make-up wat vir my wag. Watch the space.